Liewe vriende, kom ons lees viroggend Matteus 13 vers 31 en 32 saam. 'n Ander gelykenis het Hy hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaad wat 'n man neem en in sy land saai. Wat wel die kleinste is van al die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groente soorte en 'n boom word sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. Nou die gelykenis handel ook oor die voorbereidingsfase van die koninkryk van die hemelle en die kerkgeskiedenis werp vir ons wonderlike lig op die betekenis van die gelykenis. 'n Mosterdsaad is inderdaad 'n baie klein saadjie en van die bekende sade van die tyd van die disippels was dit die kleinste soort saad waarmee hulle bekend was. Maar wanneer dit geplant word, groei dit en word soos 'n boom wat selfs groot genoeg is dat die voëls van die hemel daarin kan nes maak. Nou die woord wat hier gebruik word vir foëls van die hemel is dieselfde as die foëls van die hemel wat by die gelykenis van die saaiër die saad kom oppik het en dit verwys ook na die werking van Satan binne in die Christendom, binne in die koninkryk. So was dit dan met die koninkryk van die hemele. Die begin daarvan was net soos 'n mosterdsaadjie, klein en baie nederig. En aanvanklik was die groei ook stadig, maar dit was suiwer en natuurlik as gevolg van die gewelddige vervolging wat Christene onder die Romeinse keisers verduur het. In 312 n.C. staan daar egter 'n ander keiser op wie se moeder 'n ware kind van die Here was, en dit was keiser Konstantyn. En wat doen hy? Hy staak alle vervolging teen die kerk van Christus. Inteendeel, hy gaan verder en hy maak kristendom die amptelike godsdiens van die Romeinse ryk. Hy maak die kerk 'n staatsinstelling. <laughs> dit klink of dit baie goed en positief vir die Christene moes wees, want die vervolging was op 'n einde, maar die effek daarvan was iets heeltemal anders. Met die beskerming van die staat het daar ewe skielik abnormale groei begin plaasvind, soos die monstersaadjie wat in hierdie groot boom ontwikkel het. Ja, en die fools van die hemel, die onreine geeste het heerlik kom nes maak in die beskerming van die Christendom. William MacDonald sê, "Today The umbrella of the Christendom covers such Christ denying systems as unitarianism, Christian science, mormonism, Jehovah's Witnesses and the Unification Church the Moonies and daar's vele meer Christus onturende bewegings wat in die beskerming van die Christendom in die takke van hierdie boom kom nes maak. Elke dag word dit meer. Ja, die Christendom het ongelooflik gegroei, maar dit is ook grootliks vervals deur die jare, natuurlik die werk van die sieleveënd. Jesus het sy disippels vooraf gewaarsku dat die koninkryk van die hemele in die tyd van sy afwesigheid Tussen die hemelvaart en die wederkoms gekenmerk sal wees deur hierdie fenominale groei. Maar dat hulle en ook ons vandag nie mislei moet word deur groei as sodanig nie. Groei is nie altyd 'n teken van sukses nie. Dit kan juis 'n teken van vervalsing wees. Hoewel die groei ongelooflik sou wees sou die Christendom ook 'n wegkruipplek bied vir die sogenaamde voels van die hemel. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, vandag is dit 'n uitdaging om suiwer by u woord te bly. En ja Here, daar is kleinighede waaroor ware kinders van die Here van mekaar verskil en kan verskil. En hierin glo ek moet ons mekaar lief hê en verdra. Maar ons sien dat die koninkryk van die hemel soos die boom van die mosterdsaad geword het en dat dit 'n wegkryplek geword het vir al die onreine voels van die hemel. Here, ons bid vermore dat U in U groot genade ons suiwer by U woord sal hou, dat ons waarlik sal vashou aan die waarheid van die woord. Gaan met ons in hierdie dag asseblief en word verheerlik in die naam van Jesus. Amen. Vriende, 'n baie geseënde dag vir almal.